Hoi julle, juffrou Hamen hier. Vandag gaan ons 'n bietjie vermenigvuldiging doen. Onthou, dit is baie belangrik om jou tafels goed te ken om hierdie somme te kan doen. Ons weet reeds hoe om met 'n klein getal te maal, soos wat ons in ons maaltafels doen. Nou gaan ons leer hoe om met groter getalle te maal, sonder die gebruik van 'n sakrekenaar. Kom ons kyk na 'n voorbeeld. Ons weet reeds dat 12 maal 4 48 is. Ons weet dit, want ons ken ons tafels goed. Reg, kom ons kyk hoe doen ons die sommetjie. Nou, ons moet altyd 'n 1, 'n 10 en 'n 100 kolom hê. En dit is hoe ons dit skryf. Ons skryf die getalletjies in die regte kolomme. En ons sit ons maalteken wat ons gaan maal. En ons trek 2 netjies lyntjies. Nou, hoe doen ons dan die som? Wel, ons begin by die 1. So ons sê 4 maal 2 is 8. En ons skryf die 8 in die ene kolom in die antwoordlyntjies. Dan die 10. 4 maal 1 is, waar dink jy gaan ons dit skryf? Jy's reg, in die 10 kolom en dit is 4. So al wat ons basies doen is ons vat die getalletjie waarmee ons moet vermenigvuldig en ons maal dit met die 1, dan met die 10 en indien daar 'n 100 getalletjie was, sou ons dit ook met die 100 getalletjie gemaal het. Goed. Probeer jy dit nou self doen of saam met my doen. Ek gee vir jou 23 maal 3 en ek gee jou solank die antwoord dit is 69. Onthou jou ene, tiene en honderde kolom en jy skryf die sommetjie net soos ons gedoen het met die vorige een. Reg, so waar begin ons? Ons begin by die ene. En hulle sê vir ons 3 maal 3 is 9. Dan by die tiene, 3 maal 2 is 6. As jy dit reg gekry het, mooi so. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. En nou gaan ek nie vir jou die stappe langs die kant gee nie. Kom ons kyk of jy net kan saam volg. 1, 10 en 100. Reg, 14 maal 2 en ons trek ons lyntjies. Reg, kan jy onthou waar moet ons begin? By ons 1. So ons sê 2 maal 4 is 8. Dan waar moet ons dan gaan? Na ons 10, so 2 maal 1 is 2. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. 32 maal 2 is gelyk aan 64. Ons 1, 10 en 100 kolom. Later hoef jy nie meer jou 1, 10 en 100 te skryf nie. Ons doen dit net in die begin, sodat ons kan onthou waar ons ons nommertjies moet neerskryf. Reg, 32 maal 2. En onthou, dit is belangrik dat die nommertjies reg onder mekaar geskryf word. Onthou ook om 'n klein spasie tussen die nommertjies te los, want jy sal later sien hoekom. Waar begin ons? By ons 1. So ons sê 2 maal 2 is 4. En dan sê ons 2 maal 3 is 6. Mooi! En dit is dit vir vandag se vermenigvuldiging.